Goeienaand, baie welkom by Fokus. Ek is Lenet Francis. Inwoners van Kimberley in die Noord-Kaap is radeloos. Vir die afgelope 2 weke het hulle net sporadies water. Die Solplaatjie munisipaliteit het opgraderingswerk aan die toevoerpyp vanaf die Vaalrivier gedoen, maar sedertdien loop die krane oral in die stad droog. Waar is die water? Wil die inwoners weet. Fokus se regisseur Keith Suister het gaan soek na die water. Die waterkraan is 'n lekker bymekaar komplek vir die vroue van Lerato Park buite Kimberley. Maar dit is ook een van die min waterbronne in die woonbuurt wat hoofsaaklik uit sinkstrukture bestaan. Die 36-jarige Desiree Tatas woon al vir meer as 10 jaar in 'n shanty, soos dit hier in Kimberley genoem word. Sy woon ongeveer 1 kilometer van die waterkraan en is verplig om daagliks met die emmer water aan te dra. Sy moet soms meer as 1 keer loop om broodnodige water te skep. Dit was 'n storie as dit af is. Dan moet ons reeds na onze ouers se huise toe gaan en daar water loop skep. En is al reeds ver ook van hier af na my ma se huis toe. Ons kan nie die water drink nie, want dan werk dit ons magte. Dus ons moet chicken gooi, laat kook, die stories. Wat wil jy vir die munisipaliteit of vir die regering sê in terme van water? Hoe belangrik is dit vir jou? Water is baie belangrik en ons kan niks doen sonder water. Ons kan nie kook, ons kan nie was nie. Was goed, die kinders se was. Enige ding so water is baie belangrik vir ons. Die Solplaatjie munisipaliteit het vroeg in Oktober met belangrike opgradering aan die watertoevoerpype wat water vanaf die Vaalrivier na Kimberley pomp begin. Die werk sou 2 dae duur, maar het gemeenskappe in en om Kimberley vir bykans 'n week sonder water gelaat. Inwoners was rooi warm om die kraag, omdat dit net vir 2 dae voorsiening gemaak was. Ons staan hier op die hoofwatertoevoerlyn tussen Riverton op die Vaalrivier en Kimberley. En soos jy kan sien agter my word duisende liter water in die veld ingemors. En is dit nie miskien die rede waarom hulle sukkel om die opgaardamme in Kimberley vol te hou nie? Dis een van die vrae wat ons aan die munisipaliteit gaan rig. You see, there's a mistaken belief where people took to the one, the holes that people see there. We went to excavate them. There was no holes. We opened the holes. Now, it is not correct that we went, I've got the pictures, I can show you even after the interview, I'll show you that the excavators doing exactly what I'm saying. Those holes were holes that we had opened up. And now the other problem around Treeside, and that's where the train is passing, it's exactly that. We fixed 9 holes, but because there was lots of water. That is why you'll see that the pipe in some instance is still underwater, because the ground itself was full of water. It's so much dangerous that some of our people who went into well there, we had to fasten them, because the truth is the ground kept on caving in, it's falling in. That's how dangerous it is. Now, the so-called dam, freshwater dam, is what we created when we were emptying the pipeline. And the other thing, Keith, going back to the issue of do we take it easy to just shut off water? No. Some of the holes on the pipeline, we can't, there's leak. Then we can't shut down, say maybe there's 50 liters that's going out, just as an example. We have to evaluate the decision of a 50 liter waste and the inconvenience of the entire community. Ek staan hier op een van die groot opgaardamme by die reservoir hierso in Kimberley. Nou die munisipaliteit hier sê, dit kan ongeveer 2 na 3 weke neem voordat hierdie damme optimaal vol is. Nou besighede hier in Kimberley is nie baie gelukkig daaroor nie. Die Noord-Kaapse Sakekamer is ontstel, juis omdat die waterdebakel sommige besighede in die stad kwaai geknou het. Hulle meen die munisipaliteit kon beter maatreëls in plek gesit het om te verhoed dat die krane geheel droog loop. My personal opinion, and coming from a business side and what the business people are saying, when I refer to the business people, the expertise in business, in what is happening. Go and have a look at Riverton,
the new pump station that's been put up, which has been on the cards for now how many years and how much money has been put in. So with that beautiful station that we have, the pump station, we're still sitting with exactly the same problem. We had this problem this time last year, the year before, the year before. Now that's also a question mark, a big question mark. Why always at the same time? Go and have a look at the pipes that are leaking. They saying those aren't leaking pipes. What is it then? If there's water coming out of the pipes from Riverton to Kimberley, why as the flamingos don't have water? Why is Ikapa and them complaining from that side as well that there's no water? Why is there no water in the reservoir? And yet the river is full. This is what nobody understands. The pumps are working and yet they're still ordering pumps and they're still fixing pumps. No, something to me does not make sense. And then when they turn around and say, but it's not a crisis, what is water? Not a crisis. It's a human right. Everybody has to have water. So to me the problem, I would say, look, Newton Reservoir does have a leak. It's fact. There's a leak at the reservoir. They may deny it, but there is. So there's a leak at the reservoir. But the issue is still, they've now put in the two main lines. Is that connection not working correctly? Is that why the water's not coming through? Are they not turning the valves on like they should? Are they just switching off to save water? Or are they just forgetting to switch on or switch off? I don't know. It's a question that needs to be asked. Maar gedurende die waternood was waterwinkels die reddingsengele, maar selfs hulle het op kolle noustrop getrek in 'n poging om water aan almal te verskaf. Kimberley het 'n baie ouë infrastruktuur, ons verstaan dit. Dit sal nie in een dag opgelos kan word nie, maar die beste wat ek kan aanbeveel is maar net meer opberging waterplekkies aan te skaf en te bou vir die gemeenskap en ook in die onderhoud van die pype en daardie tipe ding op standaard te hou en dan sal hierdie voorvalle nie gebeur nie. Die groot kommer op die tonge van baie Kimberleyte is egter of die wateropgradering nou vir eens klaar is en of daar nog verrassings in die snikhete komende somermaande verwag kan word. En net hierna verskuif ons die fokus na Wêrelddag vir Kos en Jolien Reed besoek 'n organisasie wat mense wat honger is probeer help. Bly ingeskakel. Welkom terug by Fokus. Woensdag was Wêreldvoedseldag en verjaar was die fokus op organisasies wat hulp verleen aan gebiede waar gemeenskappe sukkel om kos op die tafel te sit. In Suid-Afrika ly 1,7 miljoen huishoudings landwyd honger. Die internasionale organisasie Rise Against Hunger sê hulle beoog om vanjaar 6 miljoen etes te pak wat by kleuterskole uitgedeel sal word. Hulle verskaf tussen 3 en 5 maaltye elke week. Die verslag van Jolien Reed. Rise Against Hunger started just over 21 years ago in the United States, and subsequently it's now spread. We're in 6 different countries around the world. Rise Against Hunger Africa started 10 years ago, so we're celebrating 10 years in South Africa this year. The first side is we engage with predominantly corporates and the staff at the corporates, tapping into the employee volunteering programs. And we go along to the company with all our ingredients and our equipment, and we get all the staff involved, and we set up production lines and they pack our meals as part of the employee volunteering program. Those meals then come back here to our warehouse, and then the second phase of what we do is the distribution of the meals. If we want to target no hunger by 2030, then it's important that people participate because, you know, without the funding from corporates, it's going to be very difficult to reach the targets. You know, I've been involved with Rise Against Hunger for about 3 years now, and I've got schools that I sponsor that I've brought through today, and I'm involved with a lot of other charities, and I try and bring as many people as I can to participate in these events, because the more people that give up their time, you know, the more packing we can do and easier it's going to be to reach the target by 2030.
Some of the biggest challenges we have there is you have these they start off as daycare centres and they grow into sort of full-time creches. And they have very little resources. And often you have just one room with 20, 30, 40 children in this room of all different ages. So they're not sort of receiving the right type of education. So we engage with these unregistered creches and we provide them meals. And the savings that is created by us providing them the meals, we ensure that they reinvest that money back into the facility. The arrival of Rise Against Hunger has really helped us as a daycare because they provide us with rice, food, so therefore we're able to save from the money that is coming through and be able to do things that we're actually unable to do. The food appetizes the kids. We've heard children who've been coming through, without appetite, but after having or eating this meal, it really appetizes them, and most of them actually have gained weight, so there's quite good nutrients from the food. Each packet contains some dehydrated vegetables. We call it soup mix, which is split peas and lentils. And then there's soya in there for protein. And then there's rice, which is the starch. And each bag also contains a vitamin sachet. And that vitamin sachet has 23 different vitamins and minerals, which is added after the meal is cooked. So it's a very well-balanced, nutritious meal. Each packet feeds 6 adults or 10 children, and there's 36 packets to a box. So that's 216 meals to one box. Have you packed already? It's my second time. Okay. This is my first time. Okay, so tell me about this. What do you do here? We pack food for the children who don't eat at night and in the morning. And how do you feel about doing this? Very great. I feel great about doing this. This is my others. To eat and be strong. It's actually been such an amazing experience. I've never been here before, so I had no idea what to expect. But doing it and seeing how many people are so motivated and the whole processes of how we do things is really interesting, and I'm really enjoying my time. 1 in 4 children are born developmentally stunted. And a developmentally stunted child just has total disadvantages. They don't perform as well as their developed children at school. They're very susceptible to various diseases like diabetes and hypertension. And they also have the lowest chance of trying to get a job once they've finished school, if they are able to finish school. So those kids end up in a perpetual cycle of poverty. And the saddest thing about a developmentally stunted child is that it is totally preventable. It's all about the pregnant mom receiving the proper nutrition during pregnancy and also the proper nutrition through breastfeeding and the early years of their child. The impact that 100,000 meals makes, it'll feed around about 400 children 5 meals a week for an entire year. So what we're doing today is changing the lives of 400 children for the next year. And we've really seen the volunteers turn up in their masses and come and support this cause. So it's very encouraging that people want to give up their time, give up their Saturday morning and come and assist us in meal packing. Re thusha batho gore ba khwetse dijo le re ba if le bona ba nya go tlo thusha ba bangwe ba tla nang ba tle ba thushe. Bly ingeskakel want net hierna vertel ons jou die storie van 'n Weskaapse bendelid wat sy lewe omgedraai het. Ons is nou terug. 'n Oudbendelid en veroordeelde misdadiger in die Weskaap het sy kans op 'n tweede lewe aangegryp. Cedric Williams het tronkstraf uitgedien en daarna besluit om sy rug op misdaad te draai. Regisseur Dani Jeffers berig dat 'n nie-regeringsorganisasie in die Parel oudgevangenes soos Cedric bystaan om lewensvaardighede te ontwikkel in 'n poging om suksesvol by plaaslike gemeenskappe en die arbeidsmark in te skakel.
Ek kan sê om iemand te skiet is amper soos as 'n adrenaline, is amper soos 'n drak. En daar is 'n ander drak in die wêreld wat daai gevoel as om iemand te skiet te kan compare nie. So om iemand te skiet is as vir my 'n bittere drak as enige iets anders gewees. Dis hoekom ek dit gedoen het altyd. En wat was die reaksie van jou slagoffers gewees? Die moment as hy pleit vir sy lewe, dan kan ek sien in sy gesig uitdrukking. Hy pleit en hy het vir my 'n bittere kick gegee. Sy moet bereid is om dood te gaan of om dood te maak van. By einde van die dag sy gaan aansluit by 'n gang, maar die opponente as hulle gaan kry, gaan hulle dood maak, so sy moet dood maak. Vroeër vanjaar het 'n oudbendelid wat as een van die mees berugte en gesoekte misdadigers in die Boland beskou is, sy geweldsdade met Fokus gedeel. Toe wou hy egter onbekend bly, maar nou het hy besluit om sy donker verlede finaal agter te laat en 'n nuwe lewe vierkantig in die oë te kyk. Ek is Cedric Williams, ek is 'n oud 28 gangster. Ek besluit dat ek wil my lewe reg lewe en ek wil 'n skoon pad loop en ek is klaar met misdaad en ek wil ander mense motiveer. Cedric Williams is destyds vir 10 jaar tronk toegestuur na 'n lang betrokkenheid by bendebedrywighede en 'n lewe geanker in misdaad. Hy is egter verlede jaar op parol vrygelaat. Ek kan sê dat bendelewe is sy twee keuses. Sy kies om te lewe of sy kies om te sterwe. Daar is nie in between nie. As hy gevangenis toe gaan, ja, as soos 'n deposit vir die dood. So bendelewe is dat klomp jong mense met potensiaal lê in die gevangenis of hulle lê onder die grond. En vir my vandag het maak my hart seer. Cedric se pad het sedertdien met die van Jeremy Aries gekruis. Jeremy is die stigter van 'n nuwe regeringsorganisasie KEIS wat hom toespits op lewensvaardigheidsprogramme vir onder meer oudgevangenes. Ons kyk na die agtergeblewende mense wat nie opportunities kan kry nie. Dis hoekom ons met diepte met hulle eers gesels. Ons vat wel eers deur ons verskillende vaardighede om te kyk daarna die ou se potensiaal en ook die ou om 'n geleentheid te gee. Ons glo in hierdie program in KEIS, daar's 'n lewe na die gevangenis want niemand is daar te goed om sleg te word en te sleg om goed te word, maar ons kyk nie neer op dit die verlede nie. Ons is hier dat 'n nuwe journey in sy lewe kan begin deur KEIS. Verlede week het KEIS sy eerste toekenningsplegtigheid in Parel Oos gehou, toe sowat 40 studente met sertifikate beloon is. Hulle het kursusse in onder meer gesondheid, veiligheid, landbou en brandbestryding voltooi. En een van die groot uitblinkers was Cedric Williams. Hy het 6 sertifikate, 'n meriete toekenning en 'n spesiale prestasiemedalje ingeoes. 100% gekry het Cedric Williams. Maar as jy nou vandag terugkyk op jou verlede, hoe voel jy oor wat jy gedoen het? Is dit iets wat jy ooit sal vergeet? Ek sal sê dat as jy vaskyk aan jou verlede, dan gaan jy nooit kan vorentoe beweeg in jou lewe en in life. So jy moet let go your past om 'n future te bou. En ja, ek weet ek het lot of things gedoen in my verlede en maar op die einde van die dag weet ek wow, ek met almal die dinge deur gegaan het, want vandag ek is 'n motivational speaker. Vandag kan ek praat oor ek ondervinding, nie goeie waarvan ek gehoor het of gelees het nie. Ons is besig om met die gemeenskap in gesprek te tree en ook met besighede. Hulle is na hulle completion van hulle agriculture, is hulle ook afgevaardig om cooperatives te stig. Soos ons wil na die geleenthede na vanaand wil ons wil kyk om 'n job readiness program te en ook markte sodat hulle small scale farmers kan raak na hierdie program. In society, when you work with such people, they are frowned upon. But if you can change their lives and make them, recondition them into these better people, that's one less dangerous person out there. And if you can change 1 or 20, that's 20 less people to be afraid of out there, 20 less people with a better future also, like they are willing to change their lives. Ek dink vanaand kan nie net Parel Oosie, maar die hele Drakensberg en die hele Weskaap kan vanaand waarlik waar 'n moed skep in die wete dat
daar is nog mense wat omgee, daar stakeholders wat bereid is om uit te reik na ons gemeenskappe toe en dit is net absoluut wonderlik en dis 'n groot positiewe drakenstein en Parel is om te dink dat ek dink van hier af kan dit net beter raak, maar dis vanaand regtig wonderlik om te weet dat ons organisasies soos Keis het wat die grondwerk doen en wat regtig waar passievol is vir dit wat hulle doen en die beleggings plaas in die gemeenskappe. So ja, ons sien baie uit daarna om met hulle te werk en soortgelyke organisasies. En vir Cedric se ma, Manda Boonsaier, was dit 'n spesiale oomblik wat sy waarskynlik vir baie lank sal onthou. Ek sê net baie dankie. Moeders, moenie ophou nie. Hou pad. Jou kind is my kind en my kind is jou kind. En ek sê met trotsheid in my hart en vrede. Hy is mos my hartklop en hy is my firstborn. En ek sê baie dankie. Wat sê hulle vir almal wat ons gejaag en hy kom heel dit altyd met my. Ek en hy het 'n baie goeie verhouding, ongeag wat hy gewees het in Chicago, maar ek gee die Here die eer. En ek wil baie dankie sê vir almal wat dit moontlik gemaak het. Baie dankie sê. My droom eintlik is dat ek wil my eie workshop begin. Ek wil 'n workshop begin. Because daar wat ek bly en elke dag ek werk tussen die strate met minderbevoorregtes, gangsters. En ek sien daar's baie van hulle wat wil uitkom, maar daar is nie options vir hulle nie. So op die einde van die dag, as ek aan my eie workshop het, dan kan ek vir hulle equip met skills en daar miskien werkgeleenthede vir is. So ons kan nie gangsterisme stop nie, maar ons kan dit begin verminder om na die jonger geslag te kyk wat opgroei om 'n gangster te raak. Maar is dit moeilik om jou pad te verander as jy by misdaad betrokke was, Cedric? Ja, ek kan sê is moeilik because ek het al 2 keer geprobeer al en ek was 2 keer geskiet. Dit het gemaak ek wil nooit weer ophou met gangsterisme. Maar as jy self probeer om dinge te doen om uit te kom, dit gaan misluk. Maar ek het die Here in my lewe aangeneem. As jy die Here aan jou lewe aanneem, dan is jy werklik vry. So ek wil jong mense sê dat jy kan rustig verkeer, maar jou verlede gaan jou inhou. Maar as jy die Here aan jou lewe aanneem, dan is jy skoon gewas, watter as sneeu. Wys jou, jy kan altyd beter keuses maak. Onthou dit Fokus elke Vrydagoggend van 9:30 tot 10:00 op SABC 2 herhaal word. Ons is ook steeds op YouTube beskikbaar. Onthou ons afspraak volgende Sondag aand om 6 net hier op SABC 2. Ons lees graag jou kommentaar, jou tweets en jou voorstelle. Jy kan dit vir ons stuur aan fokus@sabc.co.za. Besoek gerus ook ons Facebookblad op Facebook, dis die Fokusblad en soek onder by Fokus SABC en dan ook op Twitter by Fokus ZA. Baie dankie vir die saamkyk en die terugvoer. Ons hoop jy het 'n goeie, geseënde en veilige week vorentoe. Mooi bly.